Nou het ons een lekker groot verrassing vir julle. Hier is hy al reeds. Kom ons gee my pa Jan het hem al groot hande klap. Goeienaand dames en heren. In 1939 het ek en my ma in Durban aangekom. Een week voor die Tweede Wereldoorlog. As ons die boot gemis het, sou Helena nie vanavond hier gewees het nie. In 1950 het ek begin fietsry en in 1955 het ek besluit dat ek wil springbok word in fietsry en ek het toe teruggegaan Holland toe, want soos Katie Melua sê, there's 1 million bicycles in Beijing, maar as jy Holland toe gaan is daar 12 miljoen bicycles. So ek het so toe gegaan as voorbereiding vir 'n jaar. Nou hoekom die storiekie vertel is, want dit is nou eindelijk waar ek my sangdebuut gemaakt het. Hulle het altyd daar so'n feest, soos hulle in die oude daar op die plein gehad het, kom maar duisende mense bijeen, en dit is in die middel van Amsterdam. Dan hou hulle nou groot makiti, en jy rij fiets daar, so ons jaag op en af langs die Lindegracht, die gracht is 'n kanaal, en jy rijd die een kant op en die ander kant af, en dan jaag ons nou reisies, en dan in die aand, dan hou hulle nou groot party. En wat toe gebeur het, is die grootste ster van die tyd was een man by die naam van Johnny Jordaan, en hy het een liedjie gesing by ons in die Jordaan, en hy sou nou die aand daar kom sing, want hulle nou die orkest en alles, en hy het toe nie opgedaag nie. En omdat ek altyd, terwyl ons nou geoefen het vir die fietsen en so, en dat ek altyd gesing, ek was vreeslik lief vir sing, en toe sê die manne maar, gaan sing jy? En toe sê ek, daar is die manier wat ek gaan sing nie. Nou, as een fietsryer wat Olympies speel, toe gaan ek nooit drank gedrink nie. En ek meen nou harde hout. En toe sê hulle nie, maar vat hierdie so, en toe jaag hulle my een dop, jy in Hollandse bols, jy nuiver en jy weet. En toe sê ek, waar is die band? En ek het toe opgegaan en ek het die liedjie gesing en nogal voor omtrent 10.000 mense. En dit was my debuut in my sang loopbaan. Wat maar baie eng is, ek sing maar so nou en dan saam met Helena. Is daar een man, hy is in 1910 gebore, sy naam was Johnny Meyer, en hy het een liedjie geskryf oor Amsterdam. Hy is in 1992 oorlede op 82-jarige ouderdom, en hy het hierdie prachtige liedjie oor Amsterdam geskryf, en ek sing dit graag vir julle. Dikwijls loop ik door het straatje en dan blijf ik even staan. Daar waar mijn moeder woonde, midden in de Jordaan. Ik zie weer het oude pothuis waar ik veel jaren sleet. Het is of de tijd teruggaat, dan krijg ik het even beet. Ik hou van jou, mooi Amsterdam, waar ik als kind ter wereld kwam. Stad met je mooie grachten, jij bent steeds in mijn gedachten. En als ik denk aan de Jordaan, zie ik de oude Westerstad. Dan heb ik nog nooit berouw. Dat ik van Mokum hou. Ik hou van jou, mooi Amsterdam, waar ik als kind ter wereld kwam.
ik denk aan de Jordaan, zie ik de oude Westerstad. Dan heb ik nog nooit berouw dat ik van mogen hou. Kom eens hier voor mijn grote handenklap. De eerste keer dat hij de zin vanavond op die verhoog. 76. Ik heb nog een lang pad om te gaan. Ik denk ik ga nog lang moeten zingen. Nee. Hopelijk is het in die gene. Kom eens hier maar nog een groot handenklap. Ja, net een.